Baie hartelijke welkom hier bij ons Kruiskijkprogram. Baie dankie dat je bij ons ingeskakel is. Vrienden, die program, soos wat ons soveel keer al in die verlede gesê het, waar ons nadink oor die lewe, die alledaagse lewe, die rou werklikhede van die lewe, maar altyd vanuit die perspektief wat die evangelie van Jesus Christus vir ons bring. Julle weet nou teen die tyd al dat ons 'n ritme volg van soms reguit met mekaar praat, maar dat ons soms ook gaste hier by ons op die program het. En vandag het ons die voorreg om ook weer 'n baie lekker gas by ons te hê. En Karel Du Plessis, baie, baie hartelijk welkom hier op Kruiskyk. Baie dankie dat jy ingewillig het. Vrienden, ek moet dit op die program sê. Ek en Karel het jare gelede teen mekaar rugby. Ek was nooit goed genoeg om in dieselfde span as hy te speel. Maar ek het 'n keer een wedstrijd, ek dink was Paul Roos onder 15, wat jy vir Boysaai onder 15 gespeel het. Was ons loskakel teen weet mekaar. Maar ek weet, Karel onthou dit glad nie, want hy het so vinnig by my verbygehardloop. Dit was asof ek nie bestaan het nie. So, Karel, dit was my eerste ervaring van jou. Later op Stellenbosch rugby gespeel, vir WP rugby gespeel, Springbok rugby gespeel, Springbok africhter gewees, die prins van vleels, laat ek het maar sê, soos jy vandag nog bekend staan. Verskriklik dankie dat jy ingestem het om met ons te kom gesels. Maar vriende, vandag gaan ons nie oor Karel se rugby gesels nie. Ek het vir Karel deur die jare ook leer ken as 'n baie, baie groot gentleman en 'n diep gelowige. En Karel, ek wil sommer met die deur in die huis val. Jy's 'n oortuigde Christen. Jy wil nie met ons iets daaroor sê nie. Hoekom die ding van geloof in 'n wêreld waar al meer mense sê, man, is 'n crazy ding, moet jy nie self daarmee besig hou nie. Maar jy glo, jy is 'n oortuigde Christen. Vertel ons iets meer, waar kom het vandaan? Weet jy, Bram, ek weet, mens kan seker een baie lang gesprek daarvan maak. Dit het eindelijk gebeur, is net so bietjie na my speel daar. Het ek maar net, wat mens sekerlik kan noem, ontmoeting met die Here gehad, jy weet, seker incident. En ek het bietjie meer dan net begrip begin kry vir die geestelike dimensie van my lewe en die belangrikheid daarvan en die rol wat het regtig in my lewe behoort te speel. Jy weet, so, en uiteraard weet, die leiding van die Here en die rol van Jesus Christus in my lewe oor tyd, is my baie belangrik. In die begin moet ek sê, was het een bietjie van een levensstijl ding. Jy weet, bietjie stel reels, jy weet, hierdie gelowige ding, en dan het jy sekere maniere wat jy het doen, en jy het beoefen. En ek dink was ek oor tyd, jy weet, soos mens bietjie meer vry word, en meer insig kry, en ek dink jy meer een pad stap met Christus, begin nou besef, jy weet, dis deel van jou lewe. Jy weet, ons is eindelijk geestes wesens, maar ons moes nou maar in die lichaam en vastgevang as getrek vir die tyd. Ja, so ek dink dit bly seker ook maar dagelikse uitdaging vir die mens, om daai balans, of liewer die, dan per se die erkenning te gee, dat jy eerstens geesteswese is, jy weet, en dat mens daarby inskakel, sensitief is daarvoor, en dat jy nader aan God kan kom. Ek dink ons is miskien tyd keer volie verwijderd, maar ons wil sekerlik naby in God leef, kan hoor wat hy sê, kan sien wat hy probeer doen en bedoel ons lewe en met ons lewe. So dis vir my ek maar een dagelikse taak wat ek aanpak, jy weet, en ek vertrou die Here vir baie van dit, jy weet. Maar dis een verskriklike belangrike ding waarop jy wys. Ek dink die skrywer C.S. Lewis het by een geleentheid gesê, hy het gesê, ons is nie een lichaam wat een siel het nie. Hy sê, ons is een siel wat vir het kort tydjie in een lichaam is. Ja. En wanneer jy dit begin verstaan, jy het baie mooi gesê, dat ons eintlik geesteswesens is, in ons wese, dan raak die lewe een bykie anders. So, maar so het daar ook in tyd by jou een groeiproces plaasgevind, en kon jy ervaar dat Christus jou as ware nader trek, en een pad met hom begin stap. Ja, en ek dink, weet, mens trok maar jou uitdagings, weet, jy maak foute, of jy tree verkeerd op, in sekere tye, of jy is bykie hardhorend, wat ook al jy wil noem, jy weet, so, ek is voorzichtig dat die mens dit nie oorvergeestelik nie. Jy weet, dit is toch soos ons blij mens. Dit is best blij mens. En die praktijk aan buiten, jy moet dinge doen en gedoen kry, en jy moet ontvang kan van dinge by tye, en mens moet net dit kan hanteer, jy weet, maar
Ja, my vaste hoop is in Christus, jy weet, kan per se die werk aan die kruis is een deel daarvan, maar Christus nou in rechterhand van God, dan nou in die troonkamer, en die kracht daarvan, die autoriteit daarvan, jy weet, dis waarna ek probeer leef en streef, en kry al dit reg nie, jy weet, mense is met haar koppig by tye, jy weet, jy stamp jou kop, maar ek weet, in my wese, jy weet, is dit my hart, ja. En ek denk, God ken my hart, jy weet, so, ja. Jo, Karel, is een fantastische getuienis. In die proces, denk jy ook oor die lewe, ja. En mense begin anders denk oor die lewe, ja. Jy begin anders goed raak sien, jy krij aan een verwysingsraamwerk, ja. En ek het jou oor jare leer ken as iemand wat ook een analist is. Ek bedoel, jy kyk na rugby, jy het intuïtiewelik, toe jy een speler was, kon jy die veld voor jou gesien, en jy het geweet, dis een intuïtiewe proces, die analytiese proces wat op die veld plaasgevind het. Maar ek ervaar jou vandag as iemand wat het ook met die lewe doen, met die land doen, met mense doen, en jy het al vir my genoem dat jy ernstig kyk na die breeklyne in ons ekonomie, as een Christen. Ja. En net sê, maar hier is een paar goed wat nie reg is nie. Nou, ek weet, ek stamp jou nou hier by die diepkant in, maar jy wil nie iets daarover sê nie. Ja, ek denk, ek wil net die staatsboer sê, jy weet, ek is nou nie ekonoom en iets van die aard nie. Ja. Maar ek denk toch, mense, het is sekere sensitiviteit en bewuswording van gemeenskappe om jou, ja. En ek moet ook baie vinnig by sê, ek is in een mate maar bietjie verwyderd van die gemeenskappe, ja. Maar jy weet, tyk hier word die mens iets op jou hart geleen, dan moet jy begin activeer, ja. En jy moet uit die blok uitkom, ja. Oor sekere goed, en begin actief deelneem, betrokken raak. Ja. Jy sê, soos die Engelsman sê, mooi disclaimer op Ja. Of wat jy, en partij ons al vir jou sê, dankie toch dat jy die ekonoom is nie. So, maar ons luister graag. Ja, nee, ek denk in die alledaagse lewe, en ek meen, die omgeving om ons, die omstandighede in ons dagelijkse lewe, spreek van in die mate onstabiliteit by tye, jy weet, daar is, dit lyk so van net, of, jy weet, daar is verskillende kragte wat trek, en daar is baie konflik, ja. En onsekerheid. Jy weet, so dit gaan nie baie vinnig verander nie, so ek dink, mense het seker maar allemaal opinie oor dit, jy weet, maar sekerlik mense begin kyk en aandag gee, en sê, hoe functioneer ander gemeenskappe? Jy weet, en wat is die oplossing vir hulle? Of wat is beter? Al is daar een of twee opties, help me die kees om die betere optie te neem en dit as een uitweg dit so van te bewerkstellig, weet, so dan het er aardse mens moet kyk na, sekerlik gaan sê, goed, die modelle wat bestaan het en gewerk het vir die gemeenskappe, is dalk uitgedien. Nou, dan trap jy dalk een paar tone raak, want, jy weet, nou moet jy op ander maniere mense benader en die gemeenskap benader en sien, weet, wat is die nuwe verwagting van leiers. Jy weet, moet jy miskien die meer sagter sosio-ekonomiese aspekte moet hoor op die rangorde wees, as net suiwer die harde feite van 'n besigheidsplan of 'n plan ensovoorts. So ek het ook maar vra om dit, en as te soek om te sê, goed, wat is die betere optie? Maar ek denk uiteraard, weet, ons miskien met ons land en waar ons is op die oomblik, jy weet, die grote meerderheid van die mense, jy weet, is onseker. En kry swaar, en daar is baie werkloosheid, en mens sal moet by plek kom waar jy deel wees en deel vorm van kop in mekaar sit en oplossing kry, jy weet, en dan gaan het bykie ver gaat jy rug moet stuif maak en met bykie energie en indruk en bykie werk doen, jy weet. Hoor ek jou reg, dat jy tussen die lyne sê, en jy formuleer het baie mooi versigtig, maar as ons na die samenleving kyk, as jy na besigheid kyk, is daar kliniese ekonomiese werklikheid. As jy na die samenleving kyk, kan jy nie die beginsels net so toepas nie. En is daar sagter werklikhede, as gelowiges, wat ons vir mekaar moet sê, hier is dalk 'n paar ander spelreëls, waarna ons moet kyk. Wat op die ou end,
van mense wat in bevoorregte posities is, ja, opofferings gaan vra. Ja. En waarna ons eerlijk sal moet kyk, as ons Godse samenleving wil laat werk. Ja. Nou, ek is amper bang om jou die vraag te vra, maar wil jy dit dalk 'n bietjie konkreet maak? Meer konkreet maak? Ach, Bram, ek sal probeer, maar ek weet nie of dit noodwendig die regte forum of plek is nie, weet. Ja. Ek, miskien moet ek som net weer terugspring en gryp iets in die sportomgewing, jy weet, daak is nie nou noodwendig ook die rechte voorbeeld nie, maar jy weet, as jy kyk na die pad dat ek gestap en geleer uit sport uit, uiteindelik kom het maar terug na, jy weet, daar is in 'n mate dynamika wat jy skep, want het gaan oor spanne en groepe. Ja. Jy weet, en ek was gelukkig geweest om in 'n spanne en verskillende vlakke te speel, en daar gaan of jy sê, maar dit is net spansport, jy weet, en die hele sport is anders, maar jy waarschijnlijk reg. Maar die spansportomgeving is die dynamika wat jy moet iets opoffer vir ons halwe van die span, ten bate van die span. Om die span te laat werk. Span te laat werk. En jy moet, een deel van die opoffering gaan wees, ook jy moet een bietjie opoffer vir die span lid saam met jou. Want mense het verskillende vaardigheidsvlakke, het verskillende intellektuele vermoë of taktiese vermoë, maar elkeen het toch een rol om te speel in die spankontekstomgeving. So om dit net so in die nete dop weer te sê, so die opoffering gedeelte daarvan vir my, dit is altyd makkelijk nie, maar dit is toch wat ek denk wat baie belangrik is, om altyd in die oog te hou. Maar Karel, jy gebruik een fantastische metafoor, uit die sport, vir die samenleving, dat ons is nie allemaal die selle nie, ons kry nie die selle van God nie. Ja. Ek wil, een skrimskakel moet toch nog nie probeer slot speel nie, dit gaan nie werk nie, en omgekeerd. Maar elkeen bring iets, so dat die opoffering wat jy maak, is ook nie altyd net pyn en lyding, dit is jou bydra, wat jy bring, en die belangrike is dat God vra niks van jou, wat hy nie vir jou gegee het nie. Ja. God het nooit vir jou gevra om iets op die veld te doen wat jy nie het nie, wat hy nie vir jou gegee het nie. Nee. Ja. En dat jy daai bydra. En wat ek jou hoor is dat eintlik is ons in Suid-Afrika ook so 'n span. Ja. En op die oomblik werk die span nie lekker nie. En daar's sommige mense wat dalk te veel speel en ander wat te min speel. Sommige mense wat te veel het en ander mense wat te min het. En jy pleit dat hierdie span, dat ons hierdie spandynamika sal reg kry, en dat ons anders sal kyk, nie individueel, daar is nie net vleels op die veld nie, en dat die span kan nooit so wen nie, en dat ons deur daardie bril begin kyk, jy weet, na die werklikheid. Ja, Bram, jy is reg, jy weet, ek dink, God geef allemaal van ons, weet, dat is 1-op-1 persoonlike verhouding, so geef allemaal van ons, verskillende maniere, die talent dan, met talent, wat is in die Bybel van praat, talent, weet, so, allemaal eindelijk moet in verhouding omgaan, weet, ongeag die kerk, of, ten bate van die kerk, of nie, jy weet, so, daar is een verhouding, maar daar is sekere kundigheidsvlakke, wat mense het, jy weet, en individue het sy in besigheid, het sy, weet, in die sosio-ekonomiese omgeving, jy weet, en daardie leiding, om daardie vaardighede en kundigheid en kennis op ander maniere te verpak, en te ontsluit vir gemeenskapsvoordeel. Ja. Dit gaan 'n toets wees. Nou, ek weet, mens praat nou 'n bietjie algemeen. Nee. Maar, dis eintlik, al is ons gesprek net daaroor vandag. Mens sê, wat, hier is een beginpunt, en is een tree, jy weet. Ja. Sonder om nou modelle te ontwerp, en na die detail te gaan. Ja. Maar ek glo toch, jy weet, daar's vir my meer as genoeg gewilligheid in baie van ons gemeenskappe. En dis oplossingsgedrewe, jy weet, en dis die aard van ons volk, dink ek, jy weet. En ons moet dit nie misken nie. En toelaat dat negatiewe stemme, daar is goed so van dooddruk of in die achtergrond druk, nee, weet. So dis maar net, ja, vir my, op 'n klein manier om te sê, goed, moontlik tyd nou een bietjie tree te gee, uit te reik,
Like-minded mense nader te kom en te begin goed gestalte gee. Planne maak en analyses doen. So jylle maar wedstrijd ontleed het ook na die tyd te gesê het, waar en hoe kan die span beter en Karel, verskriklik dankie, jy is helemaal reg en laat ek dadelijk sê, dit is nie die tyd en die plek hierdie om nou al die detail goed op die tafel te sê en ek wil het nie doen nie, maar baie dankie vir die perspektief wat jy bring. Ja. Ek dink dit is 'n kritiese noodsaaklike perspektief. Ek wil die gesprek so, net so 'n halwe treekie verder vat en ek wil 'n ander vraag vir jou vra. Jy weet, mense kan baie keer na Karel du Plessis van buitenkant af kyk en dan sê, ja maar, kan daar iets in die man se lewe ooit verkeerd gegaan het? Ek bedoel, dit was net een sukses story, jy weet. Terwyl enige iemand wat die lewe ken, sal verstaan dat selfs mense wat die hoogste sport bereik, en jy die hoogste sport bereik, daar's ook teleurstellings, daar's ook wintertye, daar's ook seertye, wat dan op die ouend groeityye word. As jy terugkyk na jou lewe, en jy hoef nou nie te verwys na spesifieke incidente nie, wil ek jou net die, as ek vir Karel du Plessis, die prins van Vleuels vra, was daar ook seertye in jou lewe, en hoe het jy dit as 'n gelowige hanteer? Want daar is ook baie mense wat na hierdie program kyk, wie se lewe baie, baie seer is. Wat sal jy vir hulle wil sê? Ja, Bram, weet jy, ek dink, mens moet vermy om vastgevang te word met iets, jy weet, wat seer maak. Jy weet, jy het fout is wat jy gemaak het. Aan die woorde, die introspeksie, wat jy dan later vastvang, jy kan loskom van dit, jy weet, so, vir my, dis, jy weet, daar is foute wat ek gemaakt het, ty keer, jy tree op, verkeerd op, jy weet, jy neem verkeerde besluite, of jy neem verkeerde opties, en jy moet daarmee so van voortgaan, jy weet, en dit verwerk en hanteer, en deursien, jy weet, vir my is my geestelike lewe, dis nie net 'n juk, in tye van onsekerheid, of van swaar, of van iets van die aard nie, weet. Dis eindelijk iets waarmee ek nog dagelijks ook stoei selfs. Dis nog iets wat ek nou nog baie foute mee maak, weet. Dat die mens werkelijk so van te veel geneig is om weer levensstijl, stelreels, so wil toepas. In plaas van vry te kom, weet van dit, weet, en oop te wees, en oopgemoed te het, en oor die veranderinge in ons omgeving, jy weet, enzovoort, jy weet, so, vir my is my verhouding met die Here, vir my, die geestelike voeding, wat ek nodig het, om ander insig te bring op goed, met ander oë na goed te kyk, en ek moet sê, jy weet, praat nou makkelijk, jy weet, is baie selfsugtig en ongeduldig vir baie lang van my lewe, jy weet, die ongeduld, jy wryf net so, dan klim my uit, jy. So, dit is maar, dis persoonlikheidsaspekte en miskien gedragspatrone wat mens het, en wat jy oor tyd aanskaaf, en het raak anders en beter, en miskien, die geest maak het sagter, en daaks verdraagsaamheid, is daai tel tot 10 eers en so, en jy weet, maar ja, nie, ek dink, vir my, wat belangrik is, jy weet, is dat, die gelowige moet sy autoriteit in God en in Christus ken en nie toelaat dat het verdun word nie. Jy weet, want dan begin jy te vinnig twyfel of enig iets wat lyk na het uitdaging vrees wil jou beetpak, jy weet, en dis misschien wat ons geestelike stryd ook is, jy weet. En jy word afgetrek in hierdie verwysingsraamwerk van mislukking en teleurstelling, en dit verlaat in jou hele lewe, dit steel jou lewensvreugde, en wat jy sê, jy probeer constant aanbeweeg, en jy probeer daar deurwerk met die gesag en die vreugde wat jy in God vind. Ja. Kijk, ou gaan seker 'n paar merke, he, jy sê, mis nie 'n stryd, en jy kom uit sonder dat jy nou 'n klein litteken ergens wys nie. Maar hulle sê, dit maak jy lewe aantreklik, as jy so paar skaars op jou sit. Karel, laat ek toch een ding vraag, weet jy, dit klink amper asof jy sê, dat jy die Here, eindelijk, weet, na jou speel daar, het daar een verdieping
jy weet gekom. Ja. Maar dit was nie dat die Here nie deel van jou leven was nie, of hoe sou jy dit beskryf? Nee, glad nie, inteendeel, ek kan onthou nog 'n geleentheid op hoërskool by 'n Christelike kamp, ja. Waar ek baie na by die Here was, en ek inteendeel, ek het gedink, dis seker waar ek werklik die Here ontmoet het, jy weet. Maar dan raak een mens so bietjie onverantwoordelik daarna roekeloos, jy weet, en jy geen nie aandag aan jou geestelike lewe nie, of dit word in die agtergrond geskuif. Jy weet, jy stom nie in die parkeerarea en daar bly totdat jou pas om uit te haal weer af te stof, weet, so vir my is dit net later dat ek besef, weet, dit is eintlik meer 'n wandel in verhouding met hom, weet, en ongeag foute wat mens maak, jy weet, ek sal jy waarskynlik môre weer 'n fout maak, as ek nou vir my vinger kan wys, jy weet, maar ek is gemaklik daarmee, weet, dat ek, my hart is reg. Jo, Karel, hierdie is so fantastiese gesprek, maar ons tyd is besig om uit te loop. Ek wil toch, en ek het jou nie, ek doen jou 'n onreg aan, want ek het jou nie voorberei op hierdie vraag nie, ja. Maar ek wil terugkom na die hele verhouding van sport en Christenskap. Ja. Dit voel vir my, en ek wil die woorde in jou mond lê nie, maar daar is van die disciplines wat mense op die sportveld aanleer om 'n suksesvolle sportman te maak, wat een mens ook in jou geloofslewe kan toepas. Ja. En ek wil Paulus praat van dis 'n wedloop, hy praat van die bokser wat nie soos in die lig sla nie. So daar is, in die Bybel sien al dat die sportwêreld as 'n metafoor, ja, vir die geloofslewe gebruik word. Jy het verwys na die spandimensie wat so krities belangrik is vir ons land. Ja. En terloops, in hierdie sitkamer waar ons nou sit, het ek die baie besondere ervaring gehad, die openingsaand voor die wêreldbeker wedstryd in wanneer was 95, ja, was François Pienaar en die span hier in hierdie sitkamer. Ja. En het ons na eredien saam stil geraak. En ek het so baie mense vertel, na die tyd wat my daai aand al getref het, was nie die individue nie, maar die span. Ja. Die 95 span en die besondere dinamika wat daan was. So, maar as ons kan saamvat, geloof, sport, een of twee disciplines, wat jy dalk uit die sportwêreld, wat jy vandag besef, maar die geloof is nie anders nie, dit vra ook daai disipline, wat sou jy daar oor sê? Ja, weet jy, Bram, wat nou my gedagte of my gees op, bestaan in 'n mate intrafhanklikheid. Jy weet, as jy heeltemal onafhanklik is, in 'n spankontekst, dan gaan iets nie werk ergens nie. Ons het mekaar nodig, ja, gelowig is het mekaar, ja, nodig. Want jy wil toch die individu, dis hoe ek het geniet het, jy, ja, weet, ek wil in my posiesie die beste doen en vir die span die beste waarde ontsluit. Ja. So ek moes kompeterend wees, ja, in my posiesie, ja, en 'n verskil maak. Ja. Maar dan het ek die groter funksie van die span verstaan, ja, om dit te maak werk. Ja. Want as ek nie onderhewig daarin is nie, dan ergens dan begin die ketang breek, ja, iets in die ketang werk, ja, nie, jy weet. En die kamerad die wat mens in die rugby geledere, ja, dit is dan toch besonders. Daar is dan net iets, as jy nou nog ouwens op straat raak loop. Ja, en ook, ek meen, as ek moet bysê, jy weet, gewoonlik in een context van so'n span, jy weet, die span word gekies, so jy kies om jyself, ja, so jy kan nie besluit wie is langs jou en voor jou en achter jou, jy weet. So dan moet in 'n mate dan ook 'n verhouding daar gebou word, ja, en maar dis ook die kerk in die lewe. Ja. die Here kies daai span vir, ja, ons ja, besluit nie wie saam met ons in die, ja, kerkspan moet speel, ja, nie. En dis so'n belangrike beginsel. Ja. Maar dan die groter doel wat, ja, buitekant jouself lê om daai wedstryd te gaan wen, om daai, ja, groter saak waarvoor jy, ja, ja, waarvoor jou lewe. Karel, ons moet afsluit. As jy 'n laaste woord wil sê vir die mense wat daar buite is, sommer wat op jou hart lê, wat die Gees op jou hart plaas, wat sou dit wees? Ja, ek dink, weet jy, Bram, omstandighede, weet, is, gaan altyd makliker word nie. Hmm. En het gaan onstuimig bly of lyk, maar moet nie toelaat in omstandighede, weet jy, wat jy aftrek of terughou nie. Jy weet, en dan wil ek weer teruggaan na die autoriteit wat jy het in jou geloofslewe. Jy weet, dat mens dit uitleef, en verstaan, dit is een stryd, daar gaan teekanting kom en uitdagings kom, maar met God in jou kant, jy weet, ek wil amper sê, die hele aspek van,
van niks is onmoontlik yeah. in vir God nie, weet, yeah. so, yeah. ek dink ons kop is baie te klein om het te verstaan, yeah. want ons kyk na die omgeving om jou, en het ontstel jou, yeah. En jy, jy voel onder druk, en jy wil in, terug in die box klim, weet, yeah. ek, dis daar tyd vir ons, weet, klim uit die box en trap om plat, jy nie kan terug gaan, yeah. weet, so. ja, jy moet uit die box uitklim, jy trap om plat, weet, jy nie kan, ek hou daarvan. Yeah. Jo, Karel, dit was baie besonders, yeah. baie, baie dankie, vir een baie, baie lekker gesprek, dankie vir jou inspiratie, dankie vir jou leierskap oor die jare, in die sportwereld, maar nou ook in die geloofswereld, en dankie vir die nederigheid wat jy uitstraal, die, laat ek maar sê, die voorzichtigheid waarvan jy praat, ek kan achterkom by ongeduld waarvan jy, na verwijs het, ek sien niks daarvan op die oomblik nie, so dit was een baie groot voorreg om met jou die gesprek te kon voer, en dankie vir die bijdrage van ons kijkers, ek is seker hulle dit geniet. Vrienden, dankie dat julle hierdie besonderse tydjie saam met ons gedeel het. Tot de volgende keer, groot seën en inspirasie vir elkeen van julle toegebid. En mag julle regtig ervaar dat die Here saam met ons hierdie wonderlike lewenspad stap. Vrede en voorspoed, tot de volgende keer.